Nou ja, het is Vrydag. Hierdie is nou die gagas deel van life. Jy gaan op en dan sit jy in die wonder. Gaan iemand kyk. En jy hou nou maar jou nommertjies dop. Sien hoe dit beweeg. En solank die damn ding daar op 0 sit, dan voel jy nou nogal nie goed gemotiveerd nie. Want jy praat in die wind. Wie wil nou in die wind praat? Niemand wil regtig in die wind praat nie. Dis nie lekker nie. Dis nou soos wat ons in ons jong dae gesê, shooting the breeze. Shooting the breeze is a nice concept, but it's not really very inspiring for the guy that is doing the shooting, because you are talking into an empty void and you wonder why. During the past 24 hours, I have seen a lot of messages, and there's a lot of guys that are promoting certain viewpoints. It seems to me that the controlling cabal is in trouble because they are finding more and more and more people is brave enough to stand up for their shit. And we'll have to do it. Because the plans were clear. And they made no secret of it. They want to reduce us. They want us to have nothing. They want us to be infected. And the more they show resistance, the stronger the censoring and cancelling and all of that were pushed, and they pushed hard. But it seems to me that things are beginning to unravel for the cabal. And the more I read, and in this live show, I don't want to really focus too much on news items. I handle that in the recorded shows a lot. And my software that I'm using currently does not allow me to share screens and stuff with you. So it is important for me just to shoot the breeze, really shoot the breeze. I'll talk about the things that I see and that is making me curious. Now, we all know when Trump got into power, one of the things that he was pushing very hard was draining the swamp. And there was a hell of a lot of talk about deep state. And about 2 weeks ago, I saw a little news snippet, but not much was done with it in the mainstream media, where a British MP acknowledged the existence of deep state in the UK. Now, a lot of people were very surprised when they saw that, and it disturbed them a lot. But that thing slipped into the oblivion very quite quickly. And then last night, I saw this. House Majority Leader Rep. Steny Hoyer, Democrat out of Maryland. They have made it clear, quite clear, they want to eliminate what they call the deep state. The deep state is a cadre of professionals dedicated to honoring the Constitution and the laws of this country. And there you have it. For fuck's sakes. That guy is openly acknowledging the existence of the deep state in America, and he try and tell us that they are the good guys. They are the guys that are looking out for the Constitution, which
is utter bullshit. I listened to a debate last night, and one of the guys made a remark, and he said that one of the problems of America is that the leadership in America has no dreams for America. They don't have dreams for America. You don't see massive infrastructure projects like hell of a highways, super highways, and rail, fast rail connections between cities and states. You don't see things like that. What you see is suffering. You see poverty. You see violence. Communities are falling apart. Things like that. That is what you see when you view America. And it's because the leadership doesn't dream for America anymore. Over the last 10, 15, 20 years, America has been systematically, I almost want to say, emasculated. There was a time that, just like here in South Africa, every town, every city in America had its industrial areas, and there were people in that areas that were making things and designing things and inventing things, wonderful things. But slowly but surely, America was deindustrialized. Why? How did that happen? And I heard another debate in which the guy made a very interesting statement. And he said that the leadership cabal of the West today has been elevated. They are no longer part of the population of the region that they represent. They are not. They have been elevated to a level that makes them almost a global tribe. And from there, they are sitting and they are controlling the people under them. But this leadership has got no connection with the actual constituents of where they come from. And the leadership is only looking out for themselves. They're looking at what is the best for them. And with this pestilence, we saw it happening, where the middle class and the worker class were the guys that took the brunt of the shots that were pulled. And that is hard. And it created a lot of poverty and desperation, and people became almost zombified. So ek weet nie wat die fok gaan aan die boys. Mens moet wakker wees hoor. Dan kry ek hierdie ding. US senators press ahead on Russia terrorism bill. Republican Senator Lindsey Graham and Democrat Richard Blumenthal announced the Russia is a state sponsor of terrorism act bill on Wednesday, accusing Moscow of war crimes and even genocide in Ukraine. Nou kyk, dit kan nou lyk na, dis nou nog 'n stuk shit wat die Amerikaners wil aanvang. Maar blykbaar, as Rusland sou verklaar word as 'n terroriste staat, het dit helse implikasies vir die verhouding tussen Rusland en Amerika. En dit gaan outomaties uitvloei en oorloop in die EU in ook. Nou, ja, wat die eindresultate van dit gaan wees, is moeilik om te sê, want moeilik om te voorspel. Maar die eerste ding is blykbaar, en dit is die teenstanders van daai ding se groot storie is, dat dit gaan beteken dat basies alle diplomatieke bande
tussen Amerika en Rusland gaan verbreek word. Nou daai Lindsey, wat is hy fucking van? Lindsey Graham. Dit is die ou wat ook op Fox News groot bek gesê het, daar sal nooit 'n off-ramp wees vir Rusland uit die Oekraïne uit nie. En kyk waar gaan dit nou heen. En een ding is verseker, Amerika en NATO is nou so diep in die Oekraïne in. Hulle kan nie bekostig om te verloor nie. Maar, alhoewel hulle nie kan bekostig om te verloor nie, die skrif is aan die muur. Ek sien gister daai artikel en gisterand het ek na 'n debat geluister waar die ouens gepraat het oor dit, waar hulle praat oor Amerika wat nou tekort het aan die howitzer ammunisie en hulle nou opdrag gegee het, okay, die MIC met daai ammunisie vervang en toe kom hulle tot die skokkende ontdekking. Hulle kan omtrent so 12.000 rondes 'n maand produseer. 12.000 rondes 'n maand. Dink mooi oor dit. Dit is 'n druppel in die emmer. Die Russe skiet party dae, skiet die Russe oor die 100.000 skote af vir die dag. Die Oekraïners se average gebruik is 6.000 rondes 'n dag. So daai maandelikse produksie van die Amerikaners sal 2 dae hou in die Oekraïne. En wat van die ander 28 dae? Moet hulle nou maar sit en wat doen? Ek weet nie. Die feit van die saak bly. En toe sien ek 'n ander artikel waar 'n ou sê in 2014 het een of ander internasionale organisasie 'n ding gepubliseer waar hulle sê dat die Russe produseer tussen 1.4 en 1.8 miljoen howitzer rondes per jaar. Nou dis 'n produksie. En ek het al stories gehoor dat die Russe tans in die Oekraïne baie min ammunisie uit hulle voorraad uitgebruik. Hulle skiet basies op produksie. Nou ja, so ek weet nie, hierdie ouens het groot bekke en hulle kan nie bekostig om te verloor nie, maar hulle gaan 'n gat sien daaroor. Dan kyk jy, hier is sommer net ietsie wat ons Suid-Afrikaners weet nou nie eintlik lekker altyd wat aangaan nie, maar dis nou daai saamtrek daar in Samarkand. As ek nou na die foto's kyk en ek kan dit ongelukkig nie met julle share nie, sit daai klomp leiers daar. Yes, like, en dit is 'n klomp ouens wat 'n invloedryke deel van die aarde beheer daai. En hulle sit daar lekker om tafels en tipies, ek was nou op 'n stadium van my lewe baie tyd in die Midde-Ooste spandeer. Hierdie tafel met al hierdie bordjies met kossies op, allerlei geregte en so. En hulle sit lekker en gesels en lag en manne, ons moet net aanvaar. Die wêreld wat ons geken het, is verby. En hy val met 'n moerse vaart uitmekaar uit hoor. Regtig. Die westerse wêreld wat ons geken het, is op sy laaste bene. En baie mense sal dit nou betwis, maar dis wat dit is. En dan hierdie ding vat nou die koek. Jy weet, daai mopkop meisiekind wat daar nou in Washington die president se spreeksbuis is. Press Secretary on Transport of Illegal Immigrants from Border States to Sanctuary Cities. It is a cruel, inhumane way of treating people who were promised a home, promised a job, but on a bus and, driven to a place they don't know. Hier, toe ek dit lees, toe lag ek my gat af. Wat se uitspraak is dit daai? Hoekom het hulle daai sanctuary cities opgesit? What was the reason for declaring themselves sanctuary cities? But they more far away from the border towns that are actually suffering under the immigrants streaming over that southern border. And now this press secretary says, yeah, but it's cruel to ship them to where they don't know where they are.
because Governors Abbot and the Santis, the one from Texas and the one from Florida, they've started busing these immigrants to New York and Delaware, everywhere. And the latest stunt was the Santos sent the airplane full of them to Martha's Vineyard. En dis daar waar al die liberals so lekker hulle vakansienessies het. En all of a sudden is daar 'n klomp immigrants. Nou skree hulle blou moord. Maar dis wat hulle het. Hulle het daarvoor gesoek en hoe meer die ouens gevra het, beheer die grens, hoe minder het hulle geluister. Dan sien ek hierdie prentjie en dit is die ding sê, this is how our farmers have to farm, braai, live their lives in South Africa. Farming, the most dangerous occupation in South Africa. En dan is dit die ou se braai vuur en daar sy glasie brandas en op die tafeltjie daar lê daai helse skieding van hom. En dis soos hy moet braai. Hy kan nie ongewapen braai nie. Dit is iets wat die buitewêreld nie wil weet nie en nie wil sien nie, hoor. Hulle wil dit nie sien nie. Want dit is nie goeie narratief nie. En dan kyk ek hierdie ding van Latvia. First, Russian flags and St. George ribbons were banned in Latvia. Then the monuments to Soviet soldiers were demolished. Now they have outlawed the Russian folk song Katusha. For violation of the ban, a fine from €350 to €2,900 threatens. Dit daai. Dit lyk dat Latvia is absoluut desperaat en hulle wil gedemilitarised word. Hulle kan ons daar net so oor die draad kyk en sien wat 'n moer het skeef geloop in die Oekraïne. En nou maak hulle vir dieselfde soort shit daar by hulle. Nou ja, boys, is Vrydag. En ek sê dankie vir julle wat kyk. Klap maar daai like en kyk of hierdie ding geshare kan word. En op YouTube om bietjie meer ligtheid gaan gee. Julle moet nou hierdie naweek geniet. Dit lyk vir my dis lente hier in die Laagveld, is dit beslis lente. En julle moet maar doen wat 'n Suid-Afrikaner doen. Braai. Dis wat ons moet doen. Ja, Bram, dit is 'n lelike ding, die load shedding. Desert G, ja, ons sal braai. Vanaand sal ons braai. Wel, nie vanaand nie. Vrydag aand eet ons gewoonlik vis. My vrou bring ons vis van die dorp af. Maar môre aand sal ek braai. So iets is wat julle ouens my wil vra maar, laat ek kyk of ek kan antwoord en of ek kan deel of wat. Want ek wil nou nie meer verder nuusstories praat nie. Ek het dit nou klaar gepraat. Ek dink ek het nog een nuusstorie, laat ek net kyk. Ja, hierdie is 'n belangrike ene. Germany halts all pestilence snake bites, saying they are unsafe and no longer recommended. There has been a 2-week pause so they can reflect on the damages being caused to their people. No one can get it and the poison license has been put on pause. En dan pos hierdie ou wat die boodskap gestuur het, ek het dit bevestig met my ma in Duitsland. Nou ja, en daar het jy dit, die eerste land wat nou openlik uitkom en sê, wow, hier's kak. Nou wonder ek net, op watter stadium? Nee, Desert G, ek boer moet niks hoor. Die tyd toe ek hierdie grond gekoop het in 1994, toe ek grond gesoek het, was my eerste voorwaarde aan die eiendomsagente was, ek soek net 'n stukkie Laagveld bos, ek wil nie boer nie, ek is nie 'n boer. Ek soek net 'n plek waar ek in rus en vrede kan bly. So ek het so 14 hektaar stukkie grond
met natuurlike laafveldbos. Die enigste ontwikkeling is my huis se boord. Ek het daar 'n boord met omtrent so 30 bome in, lychees, arrows, macadamias en wat is hierdie ander goed, ander neute, my magtig nou die naam my ontglip, pikanete en narkies en suurlemoene en guavas. Ja, dit is wat ek hier in. Dit is maar 'n huisboord en dan het ek 'n klein hoenderboerderytjie van hierdie potskoekoeke. Maar hierdie seisoen was 'n fok-op vir my gewees. In Januarie het ek 'n probleem gehad, een oggend, Saterdagoggend, toe kom my vrou hier hysterical in die huis ingehardloop en sê, daar's 'n moerse slang in die hoenderhok. En ek het 2 hoenderhokke en een is waar ek die jong hoenders en die kuikens hou en die ander een is nou maar waar die gewone hoenders, soos jy weet. En kom ek daaronder, toe is daar 'n fucking luislang in die hok, toe het hy al 5 van die kuikens, jong kuikens opgevreet, hulle was so 12, 14 weke oud. Nou ja, dit was 'n moerse skade, want dit is die hoendertjies wat ek laat seisoen, laas jaar laat uitbroei het. Ek gee vir my henne so elkeen net 6 eiers. Jy weet, want ek wil nie honderde hoenders hê nie. In elk geval, vang die fucking luislang 5 van die kuikens en al 5 hennetjies. Dit was 'n tragedy. En toe hier in Maart maand, een oggend ook, moerse fiasco daaronder. Toe het 'n ding in die nag onder die hoenderhok, en ek het stewige hoenderhokke hoor, en met diamond mesh en so onder die hoenderhok deurgegrou en ingekruip, en 14 groot henne gevat. Daar lê bietjie vere in die hok rond, en so hier en daar is daar 'n bloedkol en so, maar 14 groot henne weg. Die fok weet wat dit gedoen het, weet ons nie. Natuurlik, my vrou is 'n vreeslike conspiracy theorist. Onmiddellik het sy nou gesê, ja nee, die zaffers het gelooi. Ek sê, maar my fok, hoekom sal hulle onder die draad deurgrou, onder die hok deurgrou, nie die hek oopmaak nie? Hoe de moer het hulle oor al die elektriese drade en goed gekom in die boord in waar die hoenderhokke is. Maar in elk geval, so daar is 14 hoenders weg. En dit het my 'n helse shot gehad. Ek het so een vaste bestelling van iemand wat by my eiers vat. Maar hulle soek organiese eiers. My hoenders is basies organies, want hulle kry nou die meel en so wat ek koop, maar hulle loop vry in die boord in die dag en so 'n lekker groot plek waar hulle vry loop. En jy kan ook sommer die eiers sien wat ons hier so produseer. Jy sien die ding breek, hy is goudgeel en anders. Die eiers proe ook anders. Maar elke het 'n vrou wat by my vat elke dag. Ek het sy 4 dosyn gevat. Ja, dan skielik hier is 'n moerse gat in produksie. So vir 'n maand kon ek aan niks gee nie en toe kon ek weer 2 dosyn gee en ek is nou weer terug by 3 dosyn. Maar ek het gister met my buurman gepraat. Hy boer ook met die hoenders en hy het al sy broeimasjien wat hy van tyd tot tyd opstaat en ek en hy het 'n deal, ek gee vir hom die eiers en dan broei hy dit uit en vat hy die helfte van die kuikens. So dit was nie 'n goeie jaar vir my hoenderboerdery gewees nie. Jong, as jy my kosblad Facebook soek net vir mankos. Mankos. Ek gaan nou vir jou die woorde tik daar. Dis waarvoor jy moet soek op Facebook, as jy my Facebook bladsy soek. En dan hier op my, en dan daar sal jy ook links kry na my mankos blog toe. O, heerlikheid. Ja nee, kyk, ek moet vir jou regtig sê, jy het 'n probleem as jy vir daai ouens met kos maak, hoor. Fok, ek het al gesê, ek sal vir met 'n kop slaai daar neersit en 'n tamatie en sê, go for it, so. Dis 'n kakstorie as 'n mens dit moet doen. Ja, die vegan goeders, is like, my mag verskoon, jy weet, ek is anti alles dit hoor, ek is 'n vleisvreter van formaat, en jy weet, ek het nou al gesien met daai stories. Die groot ding is, ja, en nou wie van my roosterbrood maak, en dan sy nou die moeren oor die
whatever jy gebruik het om die brood te braai, ek braai my braaibroodjies smeer ek met varkvet voor ek dit braai, jy weet. Nou ja, dis nou ek. En as jy dit doen, is hy vegan dadelik die boeren vir jou, hoor. So ek weet nie, en as jy nou, ek is 'n ou wat glad nie margarine eet nie, en ek het 'n helse probleem om daai goed op warm plate te sit. Ek het baie jare, ja boys, ek praat nou van baie jare terug. Dit was daar in die 70's. Het ek ook fotografie gedoen vir die Melkraad. En een maand het ek nou hulle voorblad gedoen en moes 'n paar foto's vir hulle doen vir artikels wat hulle binne ingekry het van mense af. En in daardie spesifieke uitgawe was daar 'n artikel gewees van Chris Barnard, die hartchirurg. En toe het hy in daai uitgawe, ek meen dis in die 70's, het hy al gesê, punt nommer 1, hierdie unsaturated margarine storie is bullshit. Dit gaan die ouens siek maak. En hy het ook gesê, mense moet gesonde dierevet inkry, want jou liggaam kan nie regtig function sonder dit nie. En dit was 'n moerselywige artikel en hy het verskriklik te velle getrek teen die margarine. Nou ja, ou kan ook nou seker vir jouself sê, ja, dit was in die Melkraad se publikasie, so hulle sal obviously nie iets daar wil hê wat nou, jy weet, teen hulle produk gaan nie en so voort. Maar dit was interessant. Ek meen, Chris Barnard het dan seker geweet waarvan hy praat. Maar het hom gekruisig en die wêreld het hom probeer, ek weet nie wat die fuck het ons met hom gedoen nie, baie stories gehad oor sy dieet stories en nou, wys dit, dis waar. 'n ding wat vir my baie opvallend is, regtig, baie opvallend, is dat stadig maar seker kom die berigte uit oor al die goed wat vir ons altyd vertel was. Dis die regte ding. Nou kom dit uit, dit was nie eintlik 'n goeie plan gewees om dit te doen nie. Maar wat vir my 'n weird ding is hierdie mense wat hierdie verskriklike allergieë het. Eerlikheid, jy weet, en ek is ook 'n ou wat nogal, en ek het baie geskryf op my kosblog, het ek geskryf oor die suurdeeg broodbakkery en so voorts. En nou die groot ding van suurdeeg, hoekom die suurdeeg goed is omdat dit so 'n lang fermentasieproses is, word die gluten afgebreek na 'n eenvoudige gluten toe en die suikers wat in die meel is, word verteer. Dit is hoekom daai brood so suurerig gereuk en smaak het, want die suikers is basies weg. En dit is interessant dat ek het 'n artikel gelees wat 'n Italianer geskryf het by een van die universiteite daar. En hy het ook reguit gesê, kyk, dit is nou nie 'n wetenskaplike ding hierdie wat julle nou kan gebruik om te sê, ja, dit is vaste bewyse nie. Maar hy het in sy klasse vir die ouens gevra, die mense wat glutenallergie het, moet deelneem aan 'n klein toetsie wat hy wil doen. En daar's toe 20 studente wat sê hulle is allergies vir gluten. En toe gee hy vir hulle vir 'n week lank sourdough brood om te eet. En van die 20 het 2 negatief gereageer en al 2 het gesê, maar dit was nie onhoudbaar, nie ongemak nie. En toe ek dit lees, kyk, julle moet verstaan, my ouma en my ma het my geleer kook van kleintyd af. Ag heerlikheid, ek was nog nie eers in die skool nie, hoor, toe hulle my al in die kombuis gebruik en so voort. So, my ouma, ek meen, sy het soos maar al die ou boerevrouens van daai jare, sy het eenmal weer brood gebak, jy weet, en dan
in die bakoond daar buite en daai halfgesnyde 5 liter 1 gallon oliekannetjies wat my oupa vir haar reg gemaak het vir broodpanne, soos hy daai helse groot katkoppe gebak. En jy weet, daai jare, jy het nooit gehoor van ouens wat gluten intolerant is en sovoorts nie. Jy het nie van dit gehoor nie. In elk geval. En toe het ek 'n ander artikel gelees waar die ou sê, hierdie kommersiële brood word verskriklik gepush in die fabrieke. Hulle noem dit factory bread. Daai proses word vreeslik gepush in die fabrieke om vinnig genoeg te kan produseer. En een van die dinge wat hulle doen is, hulle sit meer suiker in die brood in, sodat die goed vinniger moet rys. Maar nou gaan ek gaan nou vandag 'n ding doen wat ek nou nie eintlik sommer doen nie. Maar ek gaan nou met julle 'n geheim deel van suurdeegbrood. Almal weet, dit is 'n moerse proses as jy dit reg doen, soos die ou mense gedoen het. En niemand van ons het regtig vandag die tyd meer nie. Nou gaan ek vir julle 'n geheim vertel. Ek het so 2 jaar terug opgehou om ek bak al ons brood wat ons in die huis gebruik, ek en my vrou bak, ek bak so average 2 keer 'n week bak ek 'n brood vir ons. En dis 'n moeilike klomp werk om 1 keer 'n week of 2 keer 'n week te bak met sourdough. En toe op 'n dag kom ek aan die kombuis en ek maak die yskas oop en ek sien my hier lê 'n pakkie spardeeg. En ek kyk op die labeltjie en hy het nou al so plat geval. En ek kyk op die label en ek sien, wat? Die ding lê al 6 dae hier in die yskas. Ek dink okay, ek gaan 'n brood met hierdie ding bak en kyk wat gebeur hier. Want sy koop altyd vir ons spardeeg en bak ek vetkoek en so met dit. In elk geval, en ek vat daai deeg, toe ek hy sak oopsny, toe kan jy sommer ruik, hy suur. Ja, dit ruik interessant. En ek vat hom toe en ek shape hom mooi. Ek is 'n goeie broodbakker hoor. En ek shape hom mooi styf. Sit hom in my broodpan in. En ek sien, maar hy lê daar onder in die pan. Omtrent 'n kwart van die volume. Dan maar, it's alright. Sit maar die, ek het een van daai gieteyster broodpanne wat die deksel ook het. En ek sit dit al in en ek laat staan hom nou daar in die kombuis op die tafel. En dit was omtrent so 10:00 die oggend wat ek hom geshape het. En hier by 12:00 toe sien ek, okay, hierdie ding begin nou rys. En ek los hom. En by 5:00 toe is hy nou mooi die pan vol gerys en ek bak daai brood. Yes, boys. Toe ek daai brood sny, toe proe dit so sourdough brood. Hy maak nou nie daai groot rysgate wat regte suurdeegbrood maak en so nie, maar is 'n grouwer tekstuur as wat hy normaalweg bak, maar hy proe so lekker. En ek het nog 1 keer daarmee geëksperimenteer, toe sê ek vir my vrou, that's it, hierdie sourdough bakkery se moer, ek is nou klaar met dit, dit vat te veel tyd. Jesus, want onthou as jy 'n sourdough brood wil bak, dan moet ek in die aande hierso by 8:00, dan moet ek nou wat hulle noem die polish, dan moet ek die polish aanmaak en hom nou oornag laat staan. Dan die volgende môre, dan kyk jy nou of hy nou deur die nag goed gerys het, gereageer het, en dan werk jy hom nog in by jou meel, en dan sit hy al sy knieproses en al sulke goed, en dan moet jy dit nou weer laat lê, en dan is daar daai second rise, en dan moet jy dit nou weer afwerk, en dan moet jy dit nou shape en in die pan sit, en dan moet hy nou weer rise in die panne. Dis 'n helse storie. Wel, ek kan dit doen, en ek het die foto's om dit te bewys, dat ek dit gedoen het. Maar toe sien ek hierdie, en nou, dis standaard hier by ons, as ek op 'n maandag bak ek brood, dan bring my vrou maandag vir ons 'n vars pakkie deeg van die spar af saam, hy lê in die yskas, en as ek by Saterdag weer wil bak, dan gebruik ek daai een. So ek laat lê daai deeg in die yskas, ten minste 5 dae, 4 tot 5 dae, en dan bak jy met hom. En jy kan dit gerus probeer. Jy kan dit ook gerus probeer as jy weet jy wil roosterkoeke maak of jy wil vetkoek bak. Laat word daai deeg oud. Dit maak 'n moerse verskil. En die realiteit is,
omdat hy so lank gelê en fermenteer het daar in jou yskas, is die gluten afgebreek na vereenvoudigde gluten toe. That's the story. En dit is die geheim van die hele sourdough proses, daai lang fermentasie. Nou ek hoop julle vind waarde hierby, en as jy waarde vind, kyk, kom vertel maar, en sê maar as jy het gedoen het, jy weet, want julle kan my op Twitter kry, julle weet waar ek op Twitter en so, en gooi het. Ja, gaan gekry gerus daai sakkies deeg hoor. Jy gaan verstom wees. Jy gaan nie kan glo dis dieselfde brood wat jy eet nie. Dit is ongelooflik, die verskil. En die verskil is daai lang fermentasie. Want as jy hy sak oopsny, gaan jy ook sommer dadelik rykhuis sien. Jy gaan rykhuis sien. Jy moet nou net verstaan, hy vat redelik lank om te rys. Ek het gesien, hier by my, as ek nou niks artificial aan die ding doen nie, en hy staan nou maar net daar in my kombuis op my toonbank, dan is dit so 7 na 8 ure wat hy vat om te rys. En dit is nou maar so. Nou, ek het al baie ander eksperimentjies gedoen, jy weet, en dan gooi ek so klein bietjie suiker oor, as ek hom nou uitgedruk het, dat hy plat is voor ek hom shape, en om hom so 'n bietjie te chase, maar dit het nie altyd vir my lekker gewerk nie, want op die einde van die dag, juist die lang proses was daar om van die suiker ontslae te raak en die gluten af te breek. Okay, so jy, ja, maar Byker, wat is dit? Maar in elk geval, ja, ek gebruik ook, ek het my kenwood gebruik om te knie en so, ek het nie self geknie nie, maar die feit van die saak bly, jy kan gerus hierdie ding probeer met daai gekoopte deeg. En die voordeel wat ek het is, hierdie spaar hier by my waar ons die deeg koop, hulle gebruik ongebleikte meel. En ek sê nou vir julle ouens wat gesondheidsbewus is en so, dis die groot trick. Dis waar die gevaar van die gekoopte meel in lê. Die gebleikte meel. So jy moet soek vir 'n verskaffer wat ongebleikte meel verskaf. Dit is belangrik. Vir die ouens wat in die Kaap is, daar by eerlikheid, wat is hulle nou, wat is daai plek? Riebeek Wes. Daar's 'n meele. Hulle maak ongebleikte meel. So kyk maar net rond vir ongebleikte meel. Ja, Eureka is ook ongebleik. Jy moet, Eureka maak 'n groot storie, hulle stone milk oor, maar dit is nie regtig so nie. Ek ken nou nogal ouens wat in die meelenaarsbedryf is, en hulle sê dis impossible om daai volumes met 'n stone milk te produce wat hulle het, so. Maar die groot ding is, deesdae, die ouens wat goeie broodmeel maak, gebruik daai Duitse proses, hulle noem dit cold milling, cold rolling. En dit is reg. Vra jy of Eureka nog meel kry? Ek weet nie, ek koop nie eintlik meer, soos ek jou sê, ek het opgehou met daai stories. En, maar julle kan gerus daai veroudering van die winkeldeeg probeer, hoor. Die baie ouens wat hier by my kan kyk en eet en so, hulle eet die brood. Sourdough. Dit is toch sourdough. Okay. Ja, nee, ek het op 'n stadium 'n bietjie van hulle, het ek 'n bietjie met rogpeel geëksperimenteer, maar ek hou niks van dit nie. Ek hou nie van dit nie. Ek sê as ek wil brood eet, dan wil ek ordentlike brood eet, dan eet ek roodbrood. That's it. As ek gesond wil eet, eet ek 'n stuk vleis. Ja, boys, die wêreld het mal geword, hoor. Regtig, die wêreld het mal geword. En jy 'n ander tip gee, as jy jou eie brood bak en so, jy wil donuts maak of sulke fancy goedjies maak wat jy die deeg bietjie soet wil hê, moenie heuning in jou goed gooi nie, hoor.
Baie ouens maak 'n groot fout en hulle sit heuning in. Dit is 'n moerse probleem, want heuning is van nature antibakteries en is 'n antibiotika basies. En heuning maak jou gisplantjie dood hoor. So, vat dit maar vir 'n tip. Ek het dit baie kere gesien toe ek kwaai brood gebak het en so hulle. Ouens wat skielik kom huil op die groepe. Ja, hulle brood wil nie rys nie. En as jy begin uitvra, kom jy agterloop. As jy wil soetigheid in jou deeg ingooi en die rysproses aanjaag, moet jy molasses insit. Maar jy moet daai ongefiltreerde molasses kry, daai swartes. Want die gefiltreerde molasses, ek trust dit nie. Ek weet nou nie wat het hulle nou weer met dit aangevang met, want sy's lekker laat proe nie. Ja, ek gebruik baie heuning. Ek het ek dink 6 swerms baie hier op my grond. Jy kan daai molasses by Dis-Chem kry hoor. Kyk net, dit is so swart. Ek het dit altyd by Dis-Chem gekoop. Nou ja, boys, ons het nou hier lekker gesit en chill praat, dis nou al 40 minute. En dankie vir al die likes, ek waardeer dit geweldig hoor, want dit help die kanaal. Ek is nou besig om te kyk na ander software om te gebruik by die livestreaming. Maar soos ek gister gesê het, dit is, die goed is, jy kan die ongelisensieerde een gebruik, maar hy het beperkte funksies. En as jy hom dan wil lisensieer, is dit nogal duur, jy weet, is hier by die $20 'n maand. Nou $20 is nou niks vir 'n ou as jy dollars verdien nie, maar as jy ronde verdien, is $20 baie hoor. En ek is nog nie by 'n plek waar ek dit kan doen nie. Ja, as 'n ou se kanaal hier by die 10, 15, 20.000 subscribers het en 100.000 views en sulke goed. Ja, dan gaan jy nog lekker geld maak by YouTube, dan kan jy daai soort van investerings doen. Maar op die stadium is whatever ek in YouTube insit, is alles uit my sak uit. Hoorie, ek gaan vir julle nou sê, lekker naweek, en geniet dit waarever jy is, hoor. Eerlikheid man, die wêreld het mal geword. En as ons gaan toelaat dat hulle in ons koppe nes maak, dan gaan dit 'n moerse probleem wees. Die beste wat jy kan doen vir jouself, is dink net mooi oor al hierdie shit wat vir jou gevoer word. Ek het vir my dokter reg in die begin gesê oor daai slanggif. Toe sê, luister ou Bill, ek gee nou nie om hoe slim is jy en hoe ingelig is jy nie. Die Here het my gemaak en hy het vir my self ingeboude afweerstelsel ingesit wat oor duisende jare ontwikkel is. En die ding het my nou oor 70 jaar gedra en nog nooit in die steek gelaat nie. En ek gaan nou nie hierdie kak vat wat jy nou wil hê ek moet vat nie, want julle wil nou hier aan my goedjies hier in my kom verander wat ek nie trust julle nie. Julle weet nie beter as my skepper hoe moet daai goed werk nie. En ek gaan dit los net soos dit is. Ek sal my dieet reg hou en eet vir my verdedigingsstelsel. En ek sal sorg dat ek die regte goedjies bysit en so, en myself die beste kans te gee, en dis al wat ek gaan doen, myself die beste kans gee, en as die kak my tref, en is my tyd, dan sit my tyd. En hy was nogal omgekrap, die ou is al 24 jaar my dokter, maar nou sit ek met 'n fucking probleem vandag, jy weet. Hy moet nou na my gesondheid kyk, en dan maak hy sulke kakkeuses oor sy eie gesondheid. En dit laat my nou nogal agterdogtig wees, jy weet. Maar nou gelukkig, ek is 'n gesonde ou, en eerlikheid man, my cholesterol is, my vrou, sy is nou redelik goed gekwalifiseer in die mediese ding in, en sy kyk nou die dag na my bloeduitslae, sy sê vir my, ek kan nie glo, jy eet soos jy eet, en kyk hoe lyk jou bloeduitslae, ek moet alles oppas wat ek moet eet en so, en kyk hoe sukkel ek met my goed. Sê ek, ja, poppie, jy eet te min vet en te min botter, dis jou moeilikheid.
En die ouens het baie praatjies oor dit. Maar so ek is 'n ou wat maar hou by die basics en ek trust my skepper. Die bloody pestilens het my gemoer laas jaar in Julie maand en ek was so vir 8 dae was ek onder die weer gewees. My plaasvoorman het dieselfde tyd gekry, hy is ongelukkig het hy lepel in die dak gesteek. En ek is al baie kere gewonder of ek nou maar vir hom is daai permerisyne gegee het, maar my probleem was die hele tyd en dit is altyd my probleem gewees met dit is. Jy kan nie ek kan dit nie doen nie, ek is nie 'n dokter nie en so en sê nou net die ou gebruik dit en hy kom iets oor. En op die einde vind hulle uit, ja, maar hy het daai permerisyne by my gekry, dan's ek in my moer en ek weet dit mos. So, ek het dit maar vir myself gehou. Huis af, na die hospitaal toe en hulle het hom hanteer. Maar julle weet mos hoe dit in daai tyd gewerk. Hulle toets jou positief en sê hulle gaan huis toe tot jy blou is om die bek, dan kom jy terug. Ja, Selma, ons gaan lekker braai en ek glo dit gaan 'n lekker naweek wees. Die weer is nice. Ek hoor dit is nou weer koud daar by julle in die Kaap, maar hier by ons is dit 'n heerlike dag. En op daai lekker noot sê ek, manne, onthou om te braai. En moenie vir hierdie ouens se kakstories val wat hulle jou vertel nie hoor. Hulle het 'n agenda. Bye, Desert G, dit was lekker geweest om met julle te gesels.